Vrede, vrede, familie. Hoop julle het 'n soete nagrus gehad. Ja, die Vader het ons gedra. Ja, die nagskof. Ja, nee, ek slaap, ek slaap. En is so 'n bietjie opgestaan en geëet. Weer die tank volmaak en weer gaan slaap, want die pad is lank as jy slaap. Nou jy beweeg ook 'n pad wat baie lank is. Ja, laat 'n mens maar weer lank pad droom en bietjie net wegraak, ja. So trou die Here. Dierbares, is Vrydag. Net 'n gedagte. Wees nugter. Wees waaksaam. Die meerderheid van die probleme begin mos op 'n Vrydag, Donderdag, Vrydag, Saterdag en Sondag. Naweek is altyd onbekend en is altyd wat die duiwel die meeste woed. Daarom moet ons bly bidend. Nie slap lê nie. Wees nugter. Wees waaksaam. En moenie streepie afgee vir die vyand dat hy het gewen nie. Want die duiwel het nie krag oor u se lewe nie. U gee hom die krag om te regeer oor u se lewe volgens die besluite wat 'n mens neem in jou lewe in. Dit maak dat hy krag oor jou het. Maar Satan het die krag nie. Van krag kom alleenlik van die Here af. En God sê in sy woord, hy sal jou nie oor jou kragte laat toets nie. So sê vir uself, die vyand het nie krag oor my nie. So u se gedagte is 'n oorlogsplek. So u is in oorlog en die vyand gebruik die gedagte om ons te manipuleer, om ons besluite te laat twyfel en dinge laat verkeerd doen deur die gedagte en die gedenke wat ons kry. Dis waar hy vir u wil oorvat, dan voel u die duiwel krag. Duiwel het nog nooit krag gehad nie. Hy het nog nooit krag gehad nie. Hy is iemand wat op geleenthede wag, wanneer hy voel jy is swak, wanneer hy voel hy kan sien wanneer jy niks het nie. Hy is die eerste engel en hy was die mooiste en die mooiste singer gewees. Hy ken alles, hy weet alles. Want hy het 'n hoër rang gehad. So hy weet wat gaan vir wat en hy weet wat die mens in swak is. En hy weet elkeen se swakhede waarin hy vir u moet versoek en vir my. So as u se probleem die naweek is, elke naweek u se seun is, u se meisiekind raak Vrydags weg, gaan kom sy weer Maandag terug. Moenie laat dit vir u afsit op hierdie pad wat u in beweeg nie. Veral as u op die pad van die Here is, moenie laat dit vir u beweeg nie. Ek wil vir u die gedagte gee terwyl Elia gaan lê by hierdie bossie. En die man van die Here was moedeloos. Hy was moeg van vlug by Isabel. Amen. En hy het gevoel die Here moet vir hom wegvat. Onthou, is 'n magtige profeet. 'n Profeet wat kan vuur uit die hemele uit kan laat reën. Hy voel hy's moedeloos, hy kan maar sterwe. Hy's moeg van vlug, hy's moeg vir sy lewe wat hy lei as 'n Christen. En terwyl hy gaan lê uit moedeloosheid en gaan lê, kom die engel van die Here. En hy tik hom en hy sê, "Elia, staan op. Eet, drink." En die man van die Here eet en drink en hy gaan lê weer. En die engel staan weer en hy maak hom wakker. "Elia, eet, drink. Anders gaan hierdie pad gaan vir jou lang word." Nou net so kom ons eet elke woord uit die Bybel uit en elke woord wat ons kry as stigting, as bemoediging, dit is jou kos vir die pad, van hierdie pad, hierdie naweke gaan lang raak. Dit gaan voel u wil moedeloos, u wil opgee soos Elia wil opgegee het. Laat gevoel het hy wil sterwe, hy is moeg van hierdie lewe. Maar eet vanmôre die woorde van die hemele en die woorde van die Bybel uit die mond van God uit, sodat u kan stande en sterk kan wees en kan beweeg. Die man van die Here klaar geëet het, toe het hy 40 dae en 40 nagte aan een beweeg. Dis hoe die Here hom krag gegee het. Nou u se krag kom uit die woord van God uit. Sodat u kan deurgaan oor hierdie kind, hierdie seunskind wat weekends moeilikheid maak en hierdie meisiekind wat Vrydagsaande en Maandagoggende terugkom huis toe. Eet hierdie probleme, moenie laat dit vir jou u te lang raak nie. Maar eet die woord van God en vertrou die Here dat hy gaan 'n wonderwerk doen. Net soos hy vir Elia gevoed het om 40, hy's 'n wonderwerk. Niemand kan 40 nagte aan een loop en 40 dae aan een loop nie. Dit is gods onmoontlik as dit nie deur die Here gegee is om dit aan u se lewe te vertrou nie. Nou dis wat ons vertrou op wonderwerke. As hierdie klein dingetjies weekends gebeur, moenie laat dit vir u mismoedig maak nie. Staan sterk. Eet, want die pad gaan vir ons lank raak. Dinge gaan nog baie moeiliker raak. Kinders gaan jou nog op die bors vat. Hulle gaan jou gryp, hulle gaan jou vloek, jou eie kinders. Dan moet u nie moedeloos raak nie. Amen. Prys sy wonderlike naam. Jammer, die hondjie raak nou onrustig. Prys sy wonderlike naam. Nou julle moet dit geniet. Moet laat niks vir u afkeer van hierdie werk van die Here af nie. Die Here moet julle wonderbaarlik seën. Amen.